Goeiemôre Graad 11. Ek gaan weer aan vandag met mikroekonomie, die dinamika van markte. Ek gaan vandag fokus op volmaak mededinging, monopolie, oligopolie en monopolistiese mededinging. So as kyk na die vier modelle, dit is nou jou volmaakte markte, jou monopolie, oligopolie en monopolistiese mededinging. Ons begin met volmaakte markte. Hulle vraagkurwe is horizontaal. Jy sal sien daarso is jou vraag gelyk aan marginale inkomste of gemiddelde inkomste. Omdat die individuele produsent nie eers sy prys effens hoër as die heersende markprys kan opstoot sonder om aan al sy klante, aan al die baie ander produsente in die mark of aan die produsente wat van die geleentheid wag om die mark toe te tree af te staan nie. Die horizontale vraagkurwe is ook die saakondernemingse marginale inkomste kurwe, omdat marginale inkomste omskryf word as die bykomende inkomste wat verkry word wanneer een bykomende eenheid verkoop word. Omdat elke eenheid teen prys van P verkoop kan word, moet bykomende eenhede verkoop konstant by P wees. Normale wins het tot Q eenhede gestyg. Daarna daal dit omdat jou marginale inkomste kleiner is as jou marginale koste. Dis dan nou jou aanbodkurwe. Ons kyk dan na die monopolie. Die monopolis is die enigste produsent van 'n bepaalde goed of diens. Die markvraagkurwe het 'n afwaartse helling. Dis nou waar jou vraag gelyk is aan gemiddelde inkomste. Anders as volmaakte mededinger, kan die monopolis sy prys verhoog en minder verkoop of sy prys verlaag en meer verkoop. In hierdie opsig is die suiwer monopolis 'n prysmaker of 'n pryssoeker. Aangesien 'n monopolis sy prys moet verlaag om meer te verkoop, is die ekstra marginale inkomste wat hy verkry deur nog 'n eenheid te verkoop minder as die prys wat hy vra. Die gemiddelde inkomste kurwe is meer elasties as die marginale inkomste kurwe en gevolglik lê sy marginale inkomste kurwe onder sy vraagkurwe. Ons gaan aan, die monopolis volg twee stappe om die hoeveelheid wat verkoop moet word en die prys waarteen dit verkoop moet word te bepaal. Eerstens is dit nodig om die punt waar jou marginale koste gelyk is aan jou marginale inkomste te bepaal, omdat dit beteken dat die saakonderneming sy produksie uitgebrei het tot by die punt waar die produksiekoste van die laaste eenheid presies gelyk is aan inkomste wat verdien sal word uit die verkoop van die laaste eenheid. Dit gebeur by punt A op die grafiek. Daar kan jy sien, sny my marginale koste kurwe en my marginale inkomste kurwe mekaar. Punt A dui die wins maksimerende produksie hoeveelheid Q op die horisontale as aan. Tweedens kan die prys waarteen Q eenhede verkoop kan word bepaal word deur vertikaal opwaarts van punt A na punt B op die vraagkurwe gemiddelde inkomste te beweeg. Die prys wat met B ooreenstem is P1 op die vertikale as. Dit is die prys waarteen die monopolis sal verkoop om sy wins te maksimeer. Die gemiddelde koste kurwe maak dit vir ons moontlik om die monopolis se wins te bereken. Dan kyk ons na die monopolistiese mededinger. Die monopolistiese mededinging is 'n mark wat uit 'n aantal produsente bestaan wie se goedere nie homogeen is nie. Omdat daar naby substituïte is, kan klante by ander produsente koop sodra monopolistiese mededingende saakondernemings sy prys verhoog. Byvoorbeeld die mark vir tandepaste. Die grafiek toon 'n verkoper met 'n vraagkurwe met 'n afwaartse helling en konvensionele kostekurwe met 'n opwaartse helling. Die monopolistiese mededinger vra die maksimum prys wat kopers bereid is om te betaal. Omdat die vraagkurwe se helling opwaarts loop, lê die marginale inkomste daaronder. Die verkoper maksimeer die wins
deur daar die uitset kie, waar marginale inkomste gelijk is aan marginale kosten te kies. Die prijs wat gevra wordt, wordt bepaald door die stippellijn te verleng, totdat dit die vraagkurve wat die gemiddelde inkomste is, by P1 te raak. Op die lang termijn verdien monopolistische mededingers geen economische wins nie. Baie belangrik om daai te onthou. Wanneer jou saakondernemings economische wins maak, is dit vir nuwe saakondernemings 'n aansporing om tot die mark toe te tree. Monopolistische mededinging is die markstruktuur wat die meeste voorkom. Dan kyk ons na oligopolie of samespannende saakondernemings. Aangesien ondernemings onder oligopolie onderling afhanklik is, kan dit tot ernstige mededinging lei, selfs tot 'n prysoorlog. Daarom kom onwettige samewerking, wat samespanning genoem word, dikwels in hierdie markte voor. Die groepsaakondernemings wat saamspan, word 'n kartel genoem. Die pryslyn P tot A is die vraagkurwe en is gelyk aan jou marginale inkomste en gemiddelde inkomste. Sodra die samespanning begin en die prys verhoog word, ontstaan monopolie toestande. Die prys styg tot P1 en produksie daal tot Q1. Jou monopolistiese wins is dan P1, B, C en P, so dis waar jou oligopolie dan wins sal realiseer. Jou marginale inkomste is by PA en dit word dan aangedui deur C op die grafiek. Dan kyk ons 'n bietjie na eksamenvrae oor die dinamika van markte, vrae wat gereeld voorkom, vergelyk jou volmaakte mededinging en die monopolie in terme van toetrede tot die mark en prysbeheer. As ons kyk na volmaakte mededinger, sy toetrede tot die mark is baie maklik en sy prysbeheer, daar is geen beheer oor pryse nie, want dit word deur die industrie bepaal. Monopolie is jou toetrede tot die mark geblok, dit is jy kan nie toegang daartoe kry nie en prysbeheer is aansienlik, maar word beperk deur die mark vraag. Dis dan byvoorbeeld soos Eskom. Dan nog 'n vraag volgens jou mening, waarom maak monopolistiese mededingende ondernemings van advertensies gebruik? Baie belangrike vraag. Om produkdifferensiasie te verseker, om markaandeel te verseker, en dit is ook die enigste manier om hulle produkte te bemark, kan ook handelsmerklojaliteit onder klante so vestig. Ons kyk verduidelik hoe regsversperrings nuwe besighede verhoed om 'n spesifieke mark te betree. Monopolie word deur die wet beskerm as die nasionale regering kan redeneer dat dit wel in openbare belang is. Die posdiens monopolie verseker dat posstukke met 'n enkel prysseël by enige adres in die land afgelever kan word. Die monopolie maak dit moontlik dat goedkoop afleweringe die afleweringe wat teen 'n verlies op afgeleë plekke gedoen word, sal kruis subsidieer. Onderwysers, dokters en prokureurs behoort aan professionele liggame om standaarde te handhaaf. Dit is ook 'n tipe monopolie. Patente, outeursreg, intellektuele eiendomme verseker dat idees nie gesteel kan word nie. 'n baie belangrike lang vraag, bespreek die oligopolie as 'n onvolmaakte markstruktuur en gee spesifiek aandag aan die eienskappe en algemene kenmerke, baie belangrik. Heelwat grafiese en wiskundige modelle van die oligopolie bestaan, maar nie een word algemeen aanvaar nie. Aangesien ondernemings onderling afhanklik is, kan dit lei tot ernstige mededinging, selfs prysoorlog. Onwettige samewerking of samespanning kan voorkom word. As ons kyk na die tipe goedere wat geproduseer word, is meestal homogeen. Dit kan ook gedifferensieerde goedere wees, soos motors en koerante
of identische goederen, soos cement en staal. Versperrings, gewoonlik is daar aansienlike versperrings ten opsigte van toetrede tot die mark en uittrede. Prysvorming, ondernemings se besluitneming word inter of onderling afhanklik gedoen. Prysbesluite van een saakonderneming kan 'n aansienlike effek op ander ondernemings se verkope hê. Elke onderneming moet dus die besluite van ander ondernemings ten opsigte van pryse en produksie monitor en daarop reageer. Dit is noodsaaklik om die onderneming te laat oorleef. Dan kyk ons na die helling van die vraagkurwe. Jou helling is horisontaal of geknak. Die helling van die aanbodkurwe is opwaarts. Jou produksie vlak, hulle sal produseer waar jou marginale inkomste gelyk is aan jou marginale koste. Prysvaststelling verskil. Gemiddelde inkomste is gelyk aan gemiddelde koste, so prysmakers en partykeer ook prysleiers. Het hulle beheer oor pryse, hulle het aansienlik maar minder as 'n monopolie en samespannings gee ekonomiese wins, anders sal hulle normale wins realiseer. Dan kyk ons hoekom samespanning tussen oligopolie onwettig is, baie belangrike vraag. Volgens wetgewing is samespanning onwettig in Suid-Afrika. Die mededingingskommissie tree as waghond oor onmededingende gedrag op. Aangesien ondernemings onder oligopolie onderling afhanklik is, kan dit lei tot ernstige mededinging, selfs prysoorlog. Daarom kan onwettige samewerking in hierdie mark voorkom. Sodra samespanning begin, verhoog die pryse, monopolistiese toestande sal dan ontstaan, en daarom is daar dikwels prysleiers in 'n oligopolie mark en saakondernemings met aansienlike groot mark aandeel en wat lank gevestig is, stel die pryse volgens hulle eie koste en inkomste vas. Die ander volg die bewegings van die prysleier. Vergelyk die prysbeheer van 'n monopolie teenoor die van 'n volmaakte mededinger, baie belangrik. Monopolie het totale of volle beheer oor die prys. Hulle is 'n prysmaker. Die monopolie kan die prys verander sonder om markkragte te oorweeg en monopolie kan nie die prys verhoog bo die verbruiker se vermoë om die produk te koop nie. So as Eskom byvoorbeeld krag te duur maak en mense dit nie kan bekostig nie, sal Eskom hulle self dan in die voet skiet, want dan sal daar nie 'n vraag na krag wees nie. So hulle moet dan 'n middel vind om dan nou krag te voorsien en dan hulle pryse byvoorbeeld laer te maak. Volmaakte mededinging, individuele besighede in volmaakte mededinging kan nie die prys op hulle eie verander nie. Dit word bepaal mos nou deur markkragte. Hulle is prysnemers, vraag en aanbod is belangrik. Markkragte van vraag en aanbod bepaal die prys van die produk en daar is te veel verskaffers vir individuele verskaffers om die prys te beïnvloed. Onthou as waar een verskaffer byvoorbeeld is, wat sy pryse opstoot, is daar nog 100 ander verskaffers van dieselfde produk wat sy pryse dalk byvoorbeeld laer is en daai firma wat dan nou teen hoër pryse verkoop, sal dan nou hulle kliëntebasis verloor. So hulle kan glad nie hulle eie pryse opstel nie. Hoe sal die sameswering tussen maatskappye 'n negatiewe impak op verbruikers hê? Sameswering sal 'n negatiewe impak op die verbruikers hê omdat dit die prys van goedere en dienste verhoog. Want hy sameswering so besighede span nou saam en bepaal dan saam die prys. So daar's nou net nou 100 firmas gewees, so daai al 100 firmas besluit, hulle gaan nou die pryse gesamentlik dan nou opstoot. Dit sal die hoeveelheid aangebied verlaag en dit kan lei tot tekorte en skaarstes. Nou hoe minder hulle aanbied, hoe hoër sal die pryse dan nou raak en dit lei tot oneffektiewe gebruik van produksiefaktore
wat lei na vermorsing en productieve ondoeltreffendheid. Dit lei tot die skep van monopolie, dit lei tot die allocatie ondoeltreffendheid. Verkeerde combinaties van producten word voorzien om behoeftes te bevredig. Soos kyk na die karaktereienskappe van monopolistiese mededinging, ook bitter belangrijk. Daar is aansienlike aantal kopers en verkopers, so die type van mededinging behels een groot aantal verkopers, wat typisch bestaan uit klein ondernemings en geen onderneming het totale markbeheer nie. Monopolistiese mededingers het min prysbeheer. Mededinging vind nie plaas deur pryse nie, maar deur gedifferentieerde produkte. Produkte is gedifferentieerd. Gedifferentieerde produkte verskil slegs in geringe mate en die verkopers bemark hulle produkte as unieke produkte deur reklame, byvoorbeeld soos advertensies, deur handelsmerkloyaliteit. Marktoetrede en uitrede is relatief maklik. Toetrede en uitrede is relatief maklik, aangesien daar geen wetlike beperkings of patenteregte is nie. Kopers en verkopers het onvolledige inligting. Beide die koper en verkoper het, het volledige kennis omtrent marktoestande, aangesien daar baie produkte en verkopers is. Daar is net 'n fout, kopers en verkopers het volledige inligting. Dan kyk ons na die term van prysmaker en heeltemal geblokkeerde toegang in die term van 'n monopolie, om dit te verduidelik. Prysmakers, die monopolis het heelwat beheer oor die prys van die produk. Hulle sal neig om die prys op so 'n vlak te stel, dat dit hulle eie voordeel maksimeer. Terwyl die monopolis 'n prysmaker is, bedoel dit nie hulle kan beide die prys en die hoeveelheid produseer beheer nie, want die wet van vraag is nog steeds van toepassing. Dan kyk ons na heeltemal geblokkeer. Geen ander firma mag toetree tot die mark nie. Die monopolie word normaalweg beskerm. Voorbeelde van beskerming is wetgewing, patente, lisensies, eksklusiewe eienaarskap en so voort. Baie dankie Graad 11s. Ek glo en vertrou dit gaan goed met julle en dat julle die online klasse geniet. Maak asseblief vir my seker dat die werk wat ek vandag met jou behandel het, jy dit vir my so in jou boek sal opsom in jou skrif. Gaan weer deur dit, maak seker, ek kan nie vir jou sê hoe belangrik is die werk wat ek vandag met jou gedoen het, die monopolistiese mededinger, die volmaakte markte, jou monopolie en jou oligopolie tot en met matriek eindeksamen vraestelle nie. Dit word regtig oor en oor gevra, so maak gebruik van hierdie werk, maak seker jy leer dit en som dit vir my in jou boek dan net so ook op. Julle moet 'n lekker dag verder hê. Tot ziens.